Maar nou ek wil jou op die spot, hoe kyk julle daarna? Is dit iets wat julle daadwerklik daai premie bring om te sê, boys, as bring jou permanente identifikasie wat tegnologies gedryf is en ek gee jou ekstra 3% vir jou vleis? So ek wil nie die woord premie gebruik, want dan raak dit baie vinnig dat jy geregtig is op dit. Ek verstaan. So ek wil eerder dit benader uit 'n waardeperspektief. So wat ons in die voerkrale sien, is dat ons weet wat se primêre produsent se kalf meer vir ons werd is. En daai waarde word bepaal uit groei uit en word bepaal uit gesondheid of die koste om daai groei te kry. Nou dit gee vir my die waarde. So as ek 'n primêre produsent het wat ek mee, net as 'n hipotese, sukkel en sy beeste word siek of hulle groei nie, dan het daai kalf mos nie meer so 'n waarde nie. En dit is alles deur hierdie naspeurbaarheid wat ek dit weet. So ek kan teruggaan na daai primêre produsent en vir hom sê, ek gebruik jou voorbeeld, jou koeie moet jy miskien bietjie anders sit, ander bulle gebruik, kruisstelling, die inligting is alles daar buitekant.